Daaglikse oordeenking saam met my, Rinus van Sion in Parys, dag 130 van ons reeks deur die Nuwe Testament. Vanmôre wil ek vir jou 'n vraag vra. Ek wil vir jou vra, sien jy wat God sien? Romeine 11 vers 2 en 3 kom Paulus en skryf vir ons. Hy sê nee, God het nie sy volk verstoot wat hy van die begin af uitverkies het nie. Onthou julle nie wat die skrif sê in die gedeelte oor Elia nie? Hoe hy hom teen Israel op God beroep het. Here, hulle het u profete doodgemaak en hulle het u altare afgebreek. Ek het alleen agtergebly en nou probeer hulle my ook doodmaak. Mense sê, gee ons 'n man van passie en krag. Gee ons 'n man wat vuur uit die hemel kan laat neerdal deur gebed. Gee ons Elia. Maar kyk hoe het Elia gebid. Hy het by God vir 'n oordeel oor Israel gepleit. En tog het selfs hierdie man wat Jakobus voorhou as 'n voorbeeld van iemand wat deur gebed kragtige uitkomste bewerkstellig het, iemand wat geweet het hoe om te bid, God in hierdie geval glad nie beïnvloed nie. Al sou ander jou vervloek, teen jou bid of jou aanval, bring niks daarvan God tot 'n ander insig nie. As God vir ons is, wie kan teen ons wees? Elia kon nie suksesvol teen die volk Israel bid nie, want God het beloftes aan Israel gemaak wat nog nagekom moes word. Hy het 'n oorblyfsel in Israel gehad waarvan Elia nie geweet het nie. Die volgende keer as jy, soos Elia, bid dat God iemand sal uitsorteer, onthou dat daar dinge omtrent hulle is wat jy nie weet nie. Daar is eienskappe in hulle wat jy eenvoudig nie raak sien nie. God sien mense in 'n heeltemal ander lig as ons. Ja, hy is bewus van hulle tekortkominge en swakhede, maar hy sien ook wat hulle besig is om te doen en die werk wat reeds in hulle lewens plaasgevind het. Ons sien dit mis. Ons oordeel mense op grond van wat ons dink hulle behoort te wees. God kyk na hulle en sien wat hulle sou gewees het as hy nie in hulle harte gewoon het nie. En daarom vandag as ons na ander mense kyk en na mekaar kyk, kom ons sien mekaar met daardie genade wat God vir ons het, wat ons gered het. Kom ons hê genade met mekaar. Die Here seën jou. Amen.